Kom ons sluit ons oë voor die almagtige God en ons bid saam. O Here, dankie vir hierdie groot goddelike voorreg en God wat ons in die oggend gestuur het om vir hierdie oomblik hier in ons besige lewens te kan stilstaan, o Here, en kan opkyk na U. O Here, as ons terugkyk op ons lewenspad, dan sien ons genade, o Here. As ons terugkyk op ons lewenspad, dan sien ons die bloeddruppels van U, o Here, op die weg na Golgotha. Here, en hoe dikwels is dit nie so dat ons self ook bloed stort nie, o Here, help ons dat het vir ons sal herinner aan hom wie eerste bloed gestort het, U Seun Jesus Christus. Help ons dat ons sal weet as Christene, o Here, dat U vir ons nader is as 'n broer. Here, U het ons gedra deur 'n moeilike jaar. 'n jaar, Here, van so baie sterftes. 'n jaar, Here, wanneer toe die trane onophoudelik gevloei het, o Here. Maar hier sit ons nog vandag. Ons het tot ziens gesê, o Here, maar U het ons nog die genadegawe van die lewe hier op aarde gegee. U het nog, Here, ons daar verleng, al was ons nie noodwendig gehoorsaam, Here, aan U, en alledens nie noodwendig ons ouers en meerders gekeer nie. En daarom, Here, kom sê ons vanoggend vir U dankie vir hierdie genade uit U hand uit, wat ons vanoggend kan ontvang om hier te kan sit en U woord te hoor. Dankie vir U Seun Jesus Christus, Here, wat as koning aan die kruis gehang het vir elkeen van ons, o Here. My gebed is vanoggend dat U ons harte sal open, dat ons hom sal sien, o Here, wat as koning aan die kruis gehang het. Here, gee ook so dat U Seun Jesus Christus in ons lewe sal regeer, my God, dat hy, Here, die leiding sal neem in elke detail van ons lewens. As dikwels dinge wat ons teen die grond buig, o Here. Daar's dikwels dinge wat ons teen die grond vasdruk. Maar dankie dat ons kan weet, o Here, dat U ook op 'n stadium deur al hierdie dinge gegaan het. Here, U woord is geopen, is voorgelees. Ons gebid nou, Heilige Gees van God, wil U woord aan ons openbaar. Spreek, Here, want die diensknegte luister. In Jesus naam bid ons, amen. Familie, ek wil vanoggend praat oor die evangelielesing Lukas hoofstuk 23 vers 33 tot vers 43. En my tema vanoggend is die woorde van Jesus aan die misdadiger. Jesus het vir hom gesê, ek verseker jou. U het hom gehoor. Ek verseker jou. En hoor wat is Jesus se versekering? Vandag sal jy saam met my in die paradys wees. Ek verseker jou, vandag sal jy saam met my in die paradys wees. Broers en susters, gras verdor en blomme verwelk, maar die woord van ons God bly vir ewig staan. Ek het net hier voorgesit en die mense so sien vorentoe gekom. En terwyl ek elkeen so sien vorentoe gekom het, het ek gedink aan die betrokkene familie se oorledene, se geliefde. Ek het gedink aan die begrafnisse wat ek was en die dienste wat ek was. En die slotsom wat ek by gekom het, is dat hier nie 'n maklike jaar vir ons was. As die kerk van Christus hier op aarde. Dit was nie 'n maklike jaar nie. En ons dink nie net aan hulle wie lidmate was van die Lutherse kerk. Maar ek weet, hier sit vanoggend mense, behalwe die klompie wat ook na die tweede klompie wat gekom het, as ek dit so kan stel. Weet ek, hier sit ander mense waar ook 'n geliefde tot sterwe gekom het. Wat vanoggend miskien nie die krag gehad het en die moed gehad het om na vore te kom. Kan u onthou die dood van die geliefde? Kan u die tyd onthou van siekte? Die tyd van hospitaal? Kan u onthou hoe moeilik dit was?
Kan u onthou hoe u gebid het tot die Here en gesê het, Here, wees hom of haar genadig en barmhartig. O Here, gee beterskap. O Here, spaar hom of haar nog 'n bietjie vir ons en vir my veral. Kan u onthou? Kan u onthou hoe u die dag van die begrafnis gebaklei het dat die trane nie uitkom nie, maar al die trane dikwels nie oor die wange gekom nie. Hierdie trane het geloop in ons harte. Kan u onthou? Hulle het gesterf, my mense. Maar weet jy wat is die blijde tyding vanoggend? Christus is koning. Christus is koning. So dit maak nie saak of hulle gesterf het nie. Jesus Christus is koning, 'n koning wat gesterf het en deur sy dood lewe aan selfs diegene gegee het wie tot sterwe gekom het. So mag dit vanoggend vir ek en u 'n troos wees dat hulle het gesterf vir ons geliefdes, maar Jesus is koning. Nou, hierdie is 'n interessante teks op 'n interessante tyd. Ek sê 'n teks wat nie oorwendig pas op hierdie tyd nie. As ons reg so sê, moet klink 'n goeie Vrydag teks op die laaste dag van die kerk. Moet klink dit. Maar ek wil vir julle vanoggend sê, familie, hierdie teks is so belangrik vir hierdie dag om verskeie redes. Ek sal 'n bietjie in die teks ingaan en ek sal hierdie teks weer. Hierdie teks wil vir ons wys wat se koning hierdie Jesus Christus, hierdie koning is vir ons nie. Dit is wat hierdie teks vir ons wil vertel. Nou as ons na die wêreld kyk, liewe broers, liewe susters, dan wys konings hulle se mag deur op wat is dit? Op die troon te sit. Konings wys hulle se mag deur op die troon te sit of deur op hulle trone te sit. Hulle wys hulle se mag deur aan weermagte leiding te gee, of soos ons in die Engels sal sê, om vir hulle te command. En hulle dra krone van goud op hulle hoofde. Maar hoor wat sê Lukas 23 vers 33 tot 43. Dit vertel vir ons van 'n ander koning. 'n Koning wat nie op die troon sit nie, maar wat in die kruis hang. 'n Koning, liewe broers en liewe susters, wat nie 'n kroon van goud op die kop dra nie, maar 'n kroon van dorings. En ek dink die konings wat op die goue trone met die goue krone op hulle se kop sit, blink van die wat se goed met land is wys dit nie. Maar hierdie koning was bevlek deur sy eie bloed. Wat het sy voorhoof afgevoer. En ek wil vir u vanoggend sê, liewe broers en liewe susters, hierdie is 'n koning sonder die mag van 'n weermag. Wat beteken sonder die mag van mense, maar 'n koning met 'n goddelike mag, 'n koning wat gekom het nie vir wraak nie, maar 'n koning wat gekom het vir vergifnis. En dit is hoekom ons vanoggend in ons harte gerus kan wees. Dat ons mense ons vooruit gegaan, ons mense vir gesterf. Vanoggend kan ons in ons harte weet, maar daar is 'n koning wat op 'n stadium vir hulle vergifnis gegee het, en hy vergifnis het die dier vir hulle geword in die koninkryk van God in die paradys. Ek verseker jou, vandag sal jy saam met my in die paradys wees. This is the paradox of the gospel. The paradox of the gospel is die oomblik van Jesus se diepste lyding is the moment of his greatest victory. Ek wil aangaan vers 33 sê, en hulle het hom gekruisig op die heuwel van Golgotha. Nou as ek dink aan Golgotha, dan weet ek Golgotha is 'n plek van veroordeling. Golgotha is 'n plek waar jy kaal gestrip word. Hoeveel van ek en u sit nie ook vanoggend op 'n Golgotha nie? Hoeveel van ons vanoggend sit nie met ons eie kruise wat partykeer
wie sit nie oop van die kaal gestil. Maar ek wil vir u terugwys na die hemel van Golgotha. Die hemel van Golgotha, waar 'n koning nie op 'n troon gesit het nie, maar waar 'n koning aan 'n kruis gehang het, nie met 'n goue kroon op sy kop nie, maar met 'n kroon van dorings op sy kop. U bloei ook dan vanoggend, maar onthou wie eerste gebloei op die hemel van Golgotha. Jesus was gekruisig, en weet jy, die teks vertel vir ons dat hy gekruisig was tussen misdadigers, tussen kriminele wil ek amper sê, mense wat misdade gepleeg het. En Lukas beklemtoon Jesus se onskuld. He dies the death of the guilty, so that the guilty may live the life of the innocent. Dit is hoekom hy gesterf het. Maar midde in al die dinge wat gebeur met Jesus onderweg na Golgotha toe, even voor hy onderweg was na Golgotha toe, maar ook toe hy gehang het aan die kruis, hoor wat sê vers 34, Vader, vergewe hulle. Vader, vergewe hulle. Hierdie is nie woorde van woede nie, maar weet jy, hierdie is woorde van genade, God se genade, selfs toe die soldate besig was om die spykers deur sy vleis te hamer. Selfs toe het Jesus gebid, Vader, vergewe hulle. Selfs toe die starige Christus geskree het, kruisig hom, kruisig hom, kruisig hom, het hy gesê, Vader, vergewe hulle, want hulle weet nie wat hulle doen. En hierdie geliefdes in die hele, hierdie woorde van Jesus van vergifnis, openbaar die hart van Jesus, die hart wat altyd vol genade was, dit openbaar Jesus se visie om sondaars te red, dit openbaar Jesus se identiteit, the divine Son of God who intercedes even from the cross. Dit is die koning wat ons dien. En ek wil vir u sê, Jesus practices what he preached. And he preached to us and to everyone in the time of the Bible, love your enemies. Pray for those who mistreat you. Hulle bespot hom, sê vers 35 en 38. En ek wil vir u sê, vers 35 sê, die volk het daar gestaan en kyk. U moet my moed is dit. They watch, but they do nothing. They didn't respond. They didn't say he was innocent. Hulle het niks gedoen. En dan sê die teks ook vir ons, en die raadslede van die sinagoge, en ek wil amper sê, die kerkraadslede, die Bybel vertel vir ons, en hulle het hom bespot, en wat het hulle gesê? Hulle het gesê, ander het hy gered, dat hy homself red, as hy die Christus is, wat deur God uitverkies is. En wanneer hulle dit sê, hy het ander gered, dan herken hulle, Jesus het mense gered, maar hulle weier om te glo, en hulle weier dat Jesus ook vir hulle het. En dan vertel ek ook vir ons die soldate, vers 36, ook die soldate het vorentoe gekom en hom bespot. Hulle het vir hom suurwyn gegee en gesê, as jy die koning van die Jode is, red jouself. En weet jy die ironie van hierdie saak is, die een wat homself kon red, het dit nie gedoen nie, sodat hy die wêreld kon red. Hy het homself nie gered nie, sodat hy die wêreld kan red. En dan sê vers 39 tot 41, vertel van twee misdadigers en twee aksies. Albei van hulle was skuldig. Albei van hulle sien vir Jesus terwyl hy sterf of aan die sterf was. Hulle reageer verskillend. Die een beledig Jesus, is jy dan nie die Christus nie? Red jouself en red sommer vir ons ook. En wat hierdie man soek is, wat na my toe gekom het, is, hy soek ontvlugting, maar nie verlossing. Hy soek ontvlugting, ek het heel so gevoel, dat ek liever van iets sal ontvlug, in plaas om verlos te word van dit af. Ek wil vir u vandag sê, liewe broers en liewe susters, ons is ook, elkeen van ons, soos ons hier
hierse, my in Christ, is ook misdadigers, geestelike misdadigers. Ons doen ook misdaad, nie altyd fisies nie, maar hier binne aan ons, elkeen van ons, vanoggend geliefdes in die Here, wat hier sit, hoe reageer ons vandag op Jesus Christus as misdadigers? Hoe reageer ons vandag, wanneer ons die Here hier in ons geloofsoë sien hang aan die kruis, met die kroon van doorns op sy kop, terwyl die bloed van sy hoof afvloei? Hoe reageer ek en u vandag? Wat soek ons vandag by Jesus? Hoekom is ons hier? Soek ons ontvlugting? Daar was 'n ander misdadiger ook. En hierdie misdadiger se woorde vertel van bekering en geloof. Hy het God gevrees, hy het sy sonde erken. En hy het vir die ander misdadiger gesê, ons ontvang die verdiende straf vir ons misdade. Hy verklaar Jesus se onskuld, want hy sê, alhoewel ons skuldig is, hierdie man is onskuldig. En wat doen hy? Hy smeek om genade by Jesus. Jesus, dink aan my, as u in die koninkryk kom. En dan is die patroon van die evangelie, liewe broers en liewe susters. Erken Jesus, bely dat hy die seun van God is, wees bewus van jou sonde, bely jou sonde, en hê geloof in die Here. Die mens het sy gedeelte gedoen in hierdie teks wat ek net gelees het. Hoor wat sê vers 43, Jesus se reaksie. En Jesus sê vir hom, ek verseker jou, vandag sal jy saam met my in die paradys wees. Vanaf die kruis, geliefdes in die Here, kom die final royal decree. Ek verseker jou, vandag sal jy saam met my in die paradys wees. En as ek 'n bietjie na die vers kan kyk, vandag beteken onmiddellike verlossing. En die teks sê, Jesus praat met die misdadiger en hy sê, jy sal saam met my vandag in die paradys wees. Hierdie jy wys na persoonlike verlossing. En Jesus sê, jy sal, wat beteken as 'n versekerde verlossing. En hy sê, jy sal saam met my in die paradys wees. Hierdie is 'n verhoudingsverlossing, het ek lus om te sê. En die paradys wys na ewige verlossing. Vandag kom die Here ook na ek en die broers en susters. En hy kom sê vandag vir ons, ek verseker jou. Ek verseker jou. Nie, soos ek laas keer gesê het, wêreldse versekering. Oud Mutual het my verseker. Wat so versekering het my verseker. Maar vandag ontvang ek die versekering van Jesus Christus. En hy kom sê vandag vir u, ek verseker jou. Vandag sal jy saam met my in die paradys wees. Kom ek vertel vir u iets. Die sterwende misdadiger stap nie hier in die paradys in met goeie werke nie. Hy stap nie in as 'n gedoopte nie. Hy stap nie in op sy eie performances nie. Hy stap in slegs met die bietjie geloof in Jesus Christus. En weet jy wat gebeur? Jesus red hom. Jesus red hom. En ek wonder hoeveel sterwende misdadigers sit vanoggend hier tussen ons. Daar is niks wat jou goeie werke van jou kan doen nie. En dan sê nie jy kan hemel toe gaan, of jy sal hemel toe gaan as jy gedoop is nie. Daar is niks wat jou eie performances vir jou kan doen nie. Wanneer jy die versekering kry, stap vanoggend in met geloof. Dit is al wat ons kan doen. En laat die Here bevolk. En die Here sal vir jou red. Ek wil vir julle vandag sê, niemand is te ver verlore van Jesus om gered te word. Moet nooit op 'n punt kom wat jy sê, maar ek dink ek is nog te ver. En ek dink die Here sal vir my kan red. Die misdadiger was aan die einde van sy lewe. Hierdie persoon was 'n misdadiger. Hierdie persoon was hulpeloos. Hierdie persoon was hopeloos. Maar weet jy, een gebed en met 10 woorde maak die paradys vir hy persoon. Hoe kan ons sien hoe hy een gebed in geloof bid tot die Here, en ons weet dat die hemelse poorte sal waawyd oopswaai. Hy kon niks vir homself doen nie. Hy kon niks bring om homself te red nie, maar in sy hart het hy 'n klein bietjie geloof gehad, bewerkstellig deur die Gees van God, en Jesus ontvang hom. En
gered het. Ek wil vir u vandag sê, dit maak nie saak wie u is, en wat u gedoen het, en wat u nie gedoen het, en hoe ver u teruggesaak het nie. Kom vandag met 'n bietjie geloof na die Here toe, en weet u, die Here sal u ontvang, en die Here sal u red. Jesus is die naaste aan misdadigers in hulle donker uur. Dat ek vir u vandag dit sê. Op die oomblik toe die misdadiger niks kon doen nie, dan stap Jesus die Christus, die Seun van God in, en weet jy wat doen hy? Hy doen alles wat hierdie man nodig het om in die paradys te kom. Of kom ek stel dit so 'n bietjie anders. Hy is alles wat hierdie man nodig het om in die paradys te kom. Ek wonder hoeveel van ons is vanoggend ook dalk in die donkerste van ons omstandighede, of in 'n donker uur nie. Daar's niks wat jy kan doen nie. Jy's op jou swakste, jou teken op die empty werk bereik, die petrolliggie het aangekom. Laat ek jou vandag sê, wanneer jy niks doen nie, kan Jesus alles doen, en kan Jesus alles wees wat jy nodig het. Gewoon dit. Wanneer jou tank leeg is, wil ek vir u vandag sê, Jesus het sy tank leeg gemaak aan die kruis om ons tank te kan volmaak. God se genade is vir ons genoeg. En daarom sê God vir Paulus in 2 Korintiërs hoofstuk 12, my genade is vir jou genoeg, en my krag kom juis tot volle werking wanneer jy swak is. Ek wil vir u vanoggend sê, as jy niks werd voel vandag, onthou Jesus, wat soos 'n nikswerk aan die kruis gehang is, hy het nikswerk geword vir ek en u, sodat ons iets werd voor God kan gaan staan. Hy het nikswerk geword vir ons, sodat ons iets werd voor God kan staan. As mense jou nikswerk laat voel, jy is baie werd in die oë van die Here. As hy 'n nikswerk misdadiger kan ontvang, dink maar net wat is dit wat Jesus vir ek en u vandag kan doen. En ek wil vir u vandag sê, baie keer dan sê mense, maar ek het hierdie verlede, en ek het hy verlede, en ek het hy verlede, en my verlede is nie so mooi nie, en ek het die en hy gedoen, en ek kan nie voor die Here kom nie. Maar ek wil vir u vandag sê, jou verlede diskwalifiseer jou nie vir God se genade nie. Dit is eintlik wat God se genade weer maak. Hoe donkerder ons is in ons sonde, hoe helderder skyn God se lig, en kan God se lig vir ons skyn. As jy vanoggend sukkel om te vergewe, onthou Jesus se woorde, Vader, vergewe. Hy was in pyn, hy was besig om dood te gaan, maar hy het vergewe. Jesus bemagtig ek en jy vandag om te vergewe, nie uit ons eie kragte nie, maar uit die krag van die Here. En kom ek sê vir u, vergifnis maak vry. Al het wie wat ook aan u gedoen. Al het wie ook vir u hoe seer gemaak. En alles is 'n ding wat nog steeds aankom, waar mense u tempteer, soos die ou mense sal sê. Waar mense, dit voel partykeer, die dolk is dieper as die veld, dit voel die dolk is in die hart, en dit voel die dolk word so beweeg, wil ek vir u vandag sê, geliefdes in die Here. Vergewe. Onthou, dit is wanneer die dolk, die spykers in Jesus se hande ingetap was, terwyl hulle besig was, terwyl die spies in sy sy opgesteek was, dat hy gesê het, Vader, vergewe. En ek weet nie wat dit die vergifnis gemaak, dat het hom vry gemaak. Wie weet nie, as 'n mens vergewe, dan is dit amper so, jy kan glimlag, nie op mense terme nie, maar op God se terme. Het u al geglimlag, selfs wanneer daar iemand naby is, wat vir u pyn ken u dit? Wat voel maar, ek moet net glimlag, want hierdie God is op vir my. Mense maak nie saak weet wat gedoen nie. Vergifnis is vir u self. Vergifnis is vir myself. Vergifnis is nie vir mense nie. Al vra jy mense vergifnis, en al vergewe jy hulle, en mense wil dit nie ontvang nie, en mense wil dit nie gee nie, dat is nie jou saak. Solank jy gedoen het wat jy moes doen. Want vergifnis sal vir ons vry maak. Dit is ons paspoort na die paradys. Ek is amper klaar. Moenie bekering uitstel, die geliefdes in die Here. Die misdadiger was in sy laaste uur
maar ons weet nie wanneer die uur sal aanbreek nie. Moenie wag vir die sterfbed nie. Vir elkeen wat ons vandag bespot, liewe broers en liewe susters, wat met ons die spot dryf, elkeen van ons wat verneder word, elkeen van ons wat verwerp word, Jesus was bespot, Jesus was verneder, Jesus was verwerp, maar weet nie wat, hy het getrou gebly tot die dood. Ons kan ook getrou bly. Ek wil afsluit, en ek wil vir u vandag sê, daar was 2 misdadigers. Daar was 2 keuses. Hierdie 2 misdadigers was op dieselfde afstand van die Here af. Hulle het dieselfde lyding verduur. Die enigste verlosser was daar vir hulle albei. Maar daar was verskillende reaksies. Die een het sy hart verhard en die een het sy hart opgemaak. Ek wil vir u vanoggend vra, watter misdadiger is ek in u vanoggend? Watter misdadiger is ons vanoggend? En die teks leer vir ons dat die misdadiger, die ene wat tot bekering gekom het, ontvang lyf. As jy verstaan, as ons na die hof toe gaan, en jy miskien moord gepleeg of wat ook al gedoen, dan sê die hof vir jou, jy ontvang lyf. Maar die lyf wat hier die Bybel van praat, is nie die lyf wat 'n beskuldigde in hierdie wêreld ontvang nie, maar hy ontvang lyf wat 'n skuldige net by God kan ontvang, die Jesus Christus. Die aardse regter kan jou skuld bewys en jou onregverdig veroordeel en sê lyf. Maar ek wil vir u vanoggend vertel van 'n ander regter wat regverdig veroordeel. Iemand die weet van jou skuld. En weet jy wat sê hy vanoggend? Hy sê vanoggend, eternal life. Vandag, liewe broers en susters, by Golgotha sien ons 'n koning aan 'n kruis. Ons hoor 'n gebed van vergifnis. Ons hoor 'n blye belofte van die paradys. Hierdie evangelie, liewe broers en liewe susters, is die genade vir die skuldige. Dit is hoop vir die hopelose en dit is lewe vir die sterwende. Mag ons misdadigers harte vandag reageer deur te sê, Jesus dink aan my as u in die paradys kom. Want vandag hoor ons die mooiste woorde wat ek glo wat 'n sondaar kan hoor. Ek verseker, vandag sal jy saam met my in die paradys wees. Mag die Here sy woord in ons harte sien. Amen. Kom ons bid net saam, Here, dankie. Dat alles ons ook vandag, Here, in die beskuldigde bank, Here, met dinge, Here, wat ons gedoen het en dinge wat ons nagelaat het om te doen. Kan ons nie anders as om vir u kom dankie te sê, Here, dat u nogtans, te midde van ons skuld, te midde van ons sonde, Here, dat u vir ons kom, Here, en wanneer ons met geloof, Here, bely en opkyk na u, dan verklaar u die skuldige onskuldig. U verklaar die misdadiger onskuldig. En in plaas van om lyf te gee, o Here, in 'n mensgemaakte tronk, Here, gee u vir ons eternal life, die ewige lewe. Dankie dat ons kan vandag weet, o Here, dat u as 'n koning gehang het aan die kruis op die hemel van Golgotha. Dankie ook, Here, dat ons kan weet dat hierdie aardse lewe van ellende, hierdie aardse lewe van bespotting, hierdie aardse lewe van onvergewensgesindheid, o Here, sal ook op 'n stadium tot einde kom. Ons kom bid nou, Here Jesus, wat u met elkeen van ons weet. Dink aan ons as u in die paradys kom. Dankie vir u woorde, Here, van bemoediging, u woorde, Here, van wat ons vandag nie maak, vir ons sê, dit verseker ek julle. Vandag sal julle saam met my in die paradys wees. Help ons wanneer ons harte weer 'n bietjie seer is, Here, oor hulle wat ons voor het gegaan, ons geliefdes. Help ons om te onthou, daar is 'n koning, Here, wat aan die kruis hang met Jesus Christus. 'n Koning, Here, wat nou, Here, sit aan die regterhand van die Vader. Wat sal kom, Here, net soos hy gekom het vir ons geliefdes. Help ons dat ons sal lewe en dat ons ook gereed sal wees om u te ontmoet. Ons sien die woord in ons harte. Ons bid dit binne in Jesus naam.